Welkom terug by ons YouTube channel. Ons is terug met 'n lekker video. Dit gaan kort wees, maar ons beloof om dit lekker te maak, interessant te maak en so voort. Tuna gaan vir julle verduidelik waaroor vandag se video gaan. En dis 'n video wat ek eintlik op TikTok gesien het. Ek het dit op TikTok gesien en toe voel ek ons moet dit uitdry. So, hy gaan gou vir julle verduidelik waaroor vandag se video gaan. Ja, so hallo julle weer eens, dit sê. Hou tog af. Dis aan COVID. Het ek COVID. Oh, be fine. Ek weet nie. OK, so vandag se challenge werk so. Dis 'n cotton wool, hè? Dis 'n cotton ball wool challenge. Dis ek reg. Cotton wool ball challenge en my werk so. Ons gaan mekaar blindfold en dan moet ons die lepel vat en dan moet ons skep en in die bakkie skep en die ou of die vroutjie met die the one with the most okay, so die ene met die meeste balletjies, die wool ball in die bak wen. So ja, en ons gaan dit werk op tyd. 60 sekondes kry elk. En die wenner stap weg met 'n $200. Ek is op soek na geld. Wel, ek het lanklaas vetkoekies en chips geëet, so ja. So, ja, ek hoop julle verstaan. Vir die wat nie verstaan nie, ek dink soos die game gaan, sal julle beter verstaan en ons hoop julle geniet die video. Yep. Let's get into it. Wie begin? Chino. Moet ek blyf op? Word ek gebruik van? Vat jou masker. Ek gebruik jou na. Vat jou masker. Ek gebruik jou na. Toe was die lepel? Ja, ek sit dit ja, op. Ja, fyn. Ok, wacht. Kan jy sien? Ja, ek kan nie sien. Hoeveel vingers is dit? Ek sien niks, die dinkie. Ok. Liefie, ek sien niks. Kyk, kan hom net so maak. Jy vat die lepel, dan maak jy so. Jy moet net skep en jy mag ook nie met die lepel so druk om te voel nie. So, 3. Pas die lepel, oké. 2. 1. Jy het al hierdie klipjie mis gesien, hè? Ek het nie, ek beloof. Sy is ek hoor altyd net goed by jou dingie. Ek ken nie die goed nie. Ek probeer maar wat dit is wat dit kan maak. Jy het hierdie game iewers gesien. Ek het dit gesweer. Ek sweer dingie, ek het nie. Is dit? Jy kan my van net toe dan dat hoe ek sê jou. Ja, ons kan share mos. Jy kry net R50. 20 sekondes. Ek gaan leeg. Hy voel aan leeg, dink jy. Haal af die mask. My koning. Ek is nou net hier. Ek is net hier. Maar weet ek nie hoe lê hier. My vaderland. Ook nie dinkie jy het my. Ok, nou is dit my 40. Jo, wacht, maar kom ons tel ons. Ons moet ons tel. Ja, ja, ja. Ok, hier is myne. Jy moet wees 1. 2. 3 4 5 6 7 7 met 10 ja 7 sorry 8 9 10 Vat die voet. Oké. Jy moet hulle uitversprei, hè? Ja, so jy moet op blindfold. Ja. Oké. Sit dit op. Ek kan nie, okay, moet verloor wat ek vir jou geleer het. Ek kan.
Ja, jy sien ek sien dit. Halleluja. Geno, maak jy goede wat? Ja, ek moet ons nog my goed reshuffle hoe ek het wil en so voort. So, ja. Hoe is dit? Ek was ook niet bezig met die nonsens. Wat is dit? Denk jy so? Moet toch nie so dink? Jy moet jy goed mooi verspreid soos ek ook verspreid. Nee, ek is mos nie Jane. Jy kan nie van my verspreid soos jy dit verspreid nie. Jy het gevoel hoe om het te verspreid en jy het dit so verspreid. Ek voel ek moet dit so verspreid en dis hoe ek dit gaan verspreid. Dankie. Ok, wacht, stopwatch. Hy is klaar op een minuut. Right, 5, 4, 3, 2, 1, go girl! Ja, die tyd loop, jy het soos 30 sekondes oor. Maar doen ek goed? Ja, jy vorder wel goed. Jy is koud, maar jy gaan binnenkort warm wees. Ja, kyk, as jy sien wat doen hulle daar, dan gaan jy automatisch weet, want jy het 16 sekondes oor. En 10, 4, 3, 2, 1, ok. Stop, dinkie man. Hallo. Hier is de winner. Ah, weet je, raar, zo is die atletiek goed in nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14. En die winner is... Acknowledge me. Die winner is Richard Dean, Mos. Sê my die nog geen. Die winner is Richard Dean. Sê maar. Die winner is Richard Dean. Wat is het doen, hè? Pas my peers. Is dit 'n ding? Ja, ja. Is dan nog kom? Ja. Okay. Ja. Sê vir ons, weet julle gedink, so gewen het? Tell us what you think. En wat julle gedink het van die video. And what you thought of the video. Ja. Yes. Ah, sê nou maar dan. Correct. Ons hoop julle het die video geniet. Sit ek hier aan hoop, sat ook op video, sa geniet sa. Moet nie vergeet om te like-ie. Dank hoe jy like video's aan my YouTube's aan my. Moet nie vergeet om te subscribe nie. Don't worry, subscribe stel. En los een comment onder. Chi comment rosa na hoere naka. Ja. Ja. Dankie dat julle gekyk het. Kei ayos. Kodukos ka. Ja, wat sê jy? Ons sien julle. We will see you. Ons gaan julle sien moeko takke nie. In ons volgende video. Sien dat die volgende video na. Ja. Ja. Bye. Bye. Kindjes.